Ek is Melody Piek, ek is 'n sielkundige. Welkom by Skielik is die ligte af. Hier is 'n gespreksreeks wat ons begin het met 'n hele paar mense en rolspelers om te kyk wat is die impak van of wat mense wil amper sê wat was, maar wat is die impak van die pandemie op die kunste? So die vorige episodes het ons gepraat oor wat is geestesgesondheid en waar is dit, wat is die redes vir dit? Ons het gepraat oor hoe lyk dit as iemand op 'n slegte plek is. In die laaste gesprek het ons gekyk wat was die industrie se reaksie, soos die organisasies en wat kan gebeur. Vandag se gesprek, as ek so bly, jy's hier so Sintuin en Linel, vandag hoop ek dat ons bietjie kan praat van 'n persoonlike plek. Wat het met julle gebeur die laaste as dit 2 jaar nou al, nee, dis al 18 maande, vol baie langer. So wat was julle proses deur van Maart maand verlede jaar? Welkom. Dankie, dis lekker om hier te wees en dankie dat julle hierdie spasie eintlik oopmaak vir 'n klomp mense en vir al ons doewe kunstenaars. Ek praat nou maar vir myself, maar dankie dat julle die spasie oopmaak. Ek dink ons moet gehoor word. Ek wil nie vir almal praat nie. Ons moet baie versigtig wees om dit te doen. Om almal oor dieselfde kam te skeer, maar vir my voel dit ons is we suffering in silence. Ons bloei bietjie van binne af, dis amper soos 'n maagseer wat niemand sien nie, but we so uit ons kunstenaars. So ek dis goed dat hierdie spasies oopgemaak word, dink ek. So dankie. So wie gaan begin? Wil jy begin, Sintuin? Ja, ek kan. So toe hierdie pandemie getref het, persoonlik vir my, was my loopbaan op 'n baie goeie plek. Dit het vir my gevoel asof 2020 my jaar gaan wees ten opsigte van projekte en as ek dit 'n metafoor noem van 'n leertjie klim, het ek gevoel ek gaan nog lekker klim tot boontoe en groei. En toe natuurlik het ek net hier in Stellenbosch gesit en ons het die nuus gekry dat KKNK nie meer gaan gebeur nie. En so dit net begin amper 'n snowball effect raak, 'n domino effect van 'n klomp projekte wat gekanselleer is. So skok. 'n Groot rouproses van wat nie meer is nie en wat moet wees en wat kan wees. So klomp gevoelings en emosies in 'n kollektiewe gevoel. En ek dink ons het ook maar geleer met hierdie pandemie, dit gaan maar op en af en op en af en dan staan skiet stilstand en dan staan weer 'n lig aan die einde van die tonnel. So kyk, ek is 'n vryskut aktrise al my hele loopbaan lank, so ek weet hoe dit moet voel om te hustle, hoe om nie te werk nie, hoe om myself te wat is die regte woord, redefine en ons is gewoon daaraan. Dit is deel van my natuur. Ek dink ook natuurlik logies wat in die ekonomie gebeur nou is 'n weerspieëling wat in ons industrie gebeur. So jy het jouself geleer om armor te bou. So op 'n stadium het ek gevoel ek het nou 'n helm, 'n swaard, 'n borsstuk, ek het my kneecaps, ek het my skoene vir die doring se wat ook al maar op 'n stadium het ek ook gegaan. Dis nogal scary om te gaan. Ek het my armor gereed. Want hoekom moet ek my armor gereed hê? I don't have to have an armor, but dit is so. So en partykeer sit ek my swaard neer en partykeer sit ek praat nou verskriklik in metafore, bear with me. Maar ja, en daar was al dele tye wat ek gedink het ek moet 'n nuwe boom plant, ek moet totaal en al van loopbaan verander. Sjoe. Ja, dit was 'n groot besluit vir my. Kyk, natuurlik as jy jonger is dan gaan jy ag, miskien moet ek dit nie meer doen nie en hierdie gesprek gebeur baie, I want to give up en maar hierdie was nogal 'n groot gesprek vir my op 'n stadium en te besef ek nee, hoekom moet ek 'n ander boom plant? Ek moet onthou die boom wie ek is. En where my roots, so ek kan my takke net langer maak en versprei. So dit het my forceer om uit die boks uit te dink hoe om te groei in verskillende directions.
Sintijn, hoe kry mens jouself op 'n punt om buiten die boks te dink as jy angstig is en as jy so baie verlies rondom jou sien? So, miskien, jy weet, jy sien jou kollegas sukkel op ander maniere wat jy nie noodwendig sukkel nie. Maar dit is, so my vraag is, hierdie idee van die hassel, die idee van om aanhou kreatief te bly, om, want jy het iets, jy het energie nodig om dit te doen. Ja, jy het definitief, en dit moet uit die regte energie uitkom, want as dit te kwaad of desperaat energie uitkom, then it's wasted energy. So, jy moet jouself omring met mense wat daai energie vir jou kan kweek, as jy dit self nie kan kweek nie, so jy moet tools vir jouself opbou. En dit was my baie moeilik. Kyk, natuurlik, soos wat jy sê, hoe kry jy gas en die energie, want ek moet 'n bord kos op my tafel sit. Ek moet my huur betaal. Ek moet, as ek kan, my sielkundige gaan sien. I need to survive. So dit is 'n baie groot drijfkrag, maar ek het ook geleer in hierdie proses, as my drijfkrag uit 'n negatiewe spasie uitkom, dan sit amper wasted energy. So dis iets wat ek nou ook leer. So een van die goed wat vir jou baie gehelp het, is dat jy mense om jou gehad het wat jou kon dra. Ja. En wie jy kon dra van hulle nie in 'n goeie plek was nie. Ja, dit is baie interessant. Dit gebeur nogals. Ons as kunstenaars is ongelooflik sterk. Dis wat ek ook agtergekom het. En wanneer ek nie sterk was nie, het my pel my opgetaan en gesê, kom ons gaan loop in die park, ek stiek jou vir 'n koffie, kom ons gaan stap in my hoentjie, ek weet jou van monde, kom ons sit en praat met jou, kom ons sit en praat, wat is jou volgende stap, waar kan jy help? Ek het 'n job in produksie, ja, jy gaan miskien water aanbra en miskien net allemaal incheck en hulle temperatuur meet, maar dit is jou groceries. Jy weet, dit was sulke gesprekke wat gebeur het. En wat vir my ook interessant was, dit het gevoel asof ek teruggaan na toe ek 23, 22 is, toe ek gewaiter het en au pair en honde gestap het en gehassel het. Dit het gevoel asof die leerkie afgeslaan is en die wêreld het gegaan, you're starting from the beginning. So it was humbling, it was terrifying, ek was kwaad, maar ek was ook, my voete was vas op die grond, so dit het maar so gegaan. Ek kan dit nie, as jy hierdie gesprek met my gehad het 12 maande terug, was dit miskien 'n ander gesprek. As jy hierdie gesprek met my het oor 'n jaar, is dit 'n ander gesprek. Linda, ek dink waar ek begin, wat ek vir jou wil vra is, so, as 'n mens 'n publieke figuur is en mense sien vir jou, en noodwendig altyd in 'n glamorous manier. So, ek het onlangs 'n foto van jou gesien op die KKNK feed. Ja. Die publiek, daar is 'n skism, daar is die realiteit van wat mense ervaar, en dan is dit die glam mens wat die publiek sien. Hoe werk julle met dit? Want mense sal dink, 'n aktrise, baal jy, is in baie groot produksies, mense sien jou baie, daai ding van, sy is kultuurgoed, she's a fabulous actress, miskien dit glad nie vir haar geraak nie. Hoe deel julle met dit, met die disconnect is en wat julle ervaar en wat die publiek dalk dink, is aan die gang? Vir my is dit 'n proses van selfondersoek die hele tyd en selfkennis. En om te weet dat hoe mense jou sien is ook 'n projeksie van hulle en dat daar is 'n ek wat apart van al daai goed is van wat ander mense sien, of selfs, they say, wie is ek, like, when there's nobody to applaud, om daai persoon te leer ken. En het is baie interessant, die pandemie vir my het ander goed uitgelig wat onderliggend was nog, ek dink my hele lewe lank. My proses van selfondersoek het in erns 5 jaar terug begin na my ma se dood. Want dit was die eerste keer wat ek besef het dat ek nie regtig in my familie van oorsprong die vaardighede aangeleer het om die emosionele resiliëntie van 'n plek van waarheid af te hê nie. So die was 'n traumatiese verlies vir my en ook die begin van
belangrike vrae wat ek moes vra oor myself en die omstandighede wat rondom my was en hoe ek myself gesien het. En toe die pandemie gebeur, it was a huge ego death. In the best way possible. Kan jy 'n bietjie uitbrei? Wat jy daarmee bedoel? So, ek resonate baie met wat Sintyn gesê het van being in a place where there's momentum in a mens, loopbaan, dinge wat jy... You've been walking this path vir 'n hele paar jaar al. En vir my op daai stadium het ek aan myself gedink as iemand wat in my eie manier sukses bereik het, deur ek myself kan onderhou in die bedryf. Mm. En toe alles stop, onmiddellik net stop. Toe het dit gevoelens opgebring wat regtig vir my laat besef het, this is not the first time that I'm feeling this kind of devastation. En baie van dit, die beperking van 'n mens se movement in die wêreld met die eerste hard lockdown, is 'n gevoel van like 'n engte vrees. Tipe, is 'n trauma wat lankal in my lyf insit van omstandighede waarin ek groot geraak het. En hoe langer dit aangegaan het om te voel dat 'n mens as 'n kunstenaar en as 'n bedryf nie eers gesien word nasionaal, ons word nie aangespreek nie. Dit was soos 'n groot ontkenning en vir my om te vra, ek het my lewe aan my craft en my carrière gededicate en het skielik asof ek net nie bestaan nie. So, ja, daar was baie grief en denial en woede wat uitgekom het, maar wat eers gaan sit het op 'n plek waar ek nog nie geweet het hoe om dit te verwerk nie. So my gesondheid het in klein maniere agteruit begin gaan en toe het ek besef dat ek self, I have to empower myself om die shifts te kan laat gebeur, because it's not, die struktuur hou ons nie, het vang ons nie. So nobody is coming to save us. Ons moet onsself en mekaar bemagtig om dit in die maniere wat ons dit kan doen om daai te shift. En vir my het dit begin met bodywork. Hmm. Absolute bodywork. Jy bedoel jou senuweestelsel? My senuweestelsel. Van die trauma sit in die lyf. Ja. Okay. Sal jy sê dat baie van 'n mens, as 'n mens in die kunste is, baie van jou persona, jou ego, jou identiteit is rondom die werk? Of jy vermoë om die werk te doen? So vir my as storieverteller is dit amper vir my nie 'n plig nie, maar ook 'n verantwoordelikheid om soveel as moontlik eerlik te wees. En om eerlik te wees, moet ek 'n deel van myself bring na elke rol of projek. Maar dit is ook miskien wie ek is as mens. Transparency is key. So, ek bring 'n deel van myself na elke projek of dit. Maar ek dink wat die pandemie my geleer het van myself is, en dit is net my eie persoonlike journey, is ek wil nie my sin begin, as ek wil myself voorstel as, hallo, my naam is Sintyn Skutte en ek is 'n aktrise nie. Ek dink toe ek jonger was, jy werk so hard om jouself op te bou in 'n momentum en jou stempel neer te druk, want ook as 'n vryskut akteur, niemand gaan jou uit die bed uit opjaag nie. Ek kan nie wag vir 'n agent nie. You need to do it on your own, maar wat ek probeer sê is, die pandemie het my geleer dat ek gaan sê, hi, my naam is Sintyn Skutte. Ek het 'n ongelooflike man en ek hou van katte en ek hou van stap en ek, dit is wie ek is en dit is my aanslag. En dan, en by the way, ek is 'n aktrise. Hmm. Hoekom die logika agter dit is, want dit was weggevat van my af, so ek moes myself vra, wie is ek as ek nie dit het nie? Maar ook, wat ek doen is 'n groot liefde. Dit is my grootste liefde om te kan stories vertel en 'n spieël te kan ophou vir 'n samelewing, en 'n samelewing hou 'n spieël vir my op. Dis weggevat. Maar ja, jy bring iets van jouself, maar jy kan jouself ook nie toelaat om, dit is jou enigste identiteit nie. So dit is 'n klein geskenk wat die pandemie vir my gegee het. So dit is my
Ek dink dit is wat ek gehoor het Linnell sê vroeër. Wat het hy gesê, dit is 'n ego death. It's an ego death. It's an ego death. Ja. En dan hoe voel dit as jy dit moet herbou? Jy moet nou 'n ander identiteit kry wat nie net gebaseer is op dit wat jy gesien het as jou eie suksesse of wat met jou of die werk wat jy doen nie. Wat hoe het dit vir jou gevoel? Ja. Dit is nog steeds 'n proses wat ongoing is. Ek dink vir my die ontdekking van trauma was regtig om te verstaan hoe my eie identiteit deur daai trauma gevorm is. En snaaks genoeg baie van die sukses wat ek in die bedryf ervaar het en partykeer veral in die begin van my loopbaan how exploitative possibly it also was. Ek kon floreer in 'n stelsel soos dit because I flourished in trauma my whole life long en dit is om die moontlikheid van al daai energie just to survive, to be in survival mode. When I started doing the psychological work, it started freeing me up. Daar was meer energie om 'n wyeer perspektief oor myself te kon hê. En I'm still figuring out wat is my grootste liefde vir die bedryf wat ek volhoubaar kan doen en wat is die ander maniere wat ek kan diversifiseer wat ook vir my betekenis bring wat onafhanklik is van enigiets wat in die bedryf gebeur. And that's where I am at the moment, straddling those two possibilities. Praat met my oor trauma. Ek dink 'n groot gedeelte van wie Linnell is en was, is iemand wat hulle lewe lank nog probeer om hulle stem te vind. En in die manier wat ek groot geraak het in die society, die culture, the most vulnerable of voices were never given a space. En die authoritarianism en die constructs of patriarchy that sustains that system was iets wat in my lyf in gaan sit het. En dit was een incident actually wat die katalis was om die trauma in my lyf wakker te maak. Soos wat mense frustreerd raak in 'n space en saam. There was an incident waar iemand verbally uitgelash het because it was just pent up. En ek het in die full force of that uitbarsting het ek daai geabsorbeer en dit het heeltemal it was a domino effect vir die ander goed wat beginne uitkom het uit my lyf uit en ek het agtergekom eerstens my manier om met dit te cope was to dissociate. Jy is fisies teenwoordig wat jy verdwyn ergens in jou kop en raak eintlik afwesig. Dan also jy sê dat die kunst of jou werk het vir jou was 'n het jou beskerm, psychisch beskerm, omdat jy aanhou gewerk het en aanhou kreatief was, het jy nie nodig gehad om daai goeders te ervaar nie, sodat jou werk het amper moontlik gemaak om nie die trauma te identifiseer nie. Absoluut. As 'n mens besig genoeg bly, dan gaan 'n mens nooit diep genoeg nie. You just touch the scar, but you don't really open the wound, you know? Maar ja, maar ook, ek dink as 'n mens werk, het die mens 'n stem. Sy noem haarself 'n story vertel. So daar's iets omtrent die werk wat instaan vir iets anders. Ja, en in die afwesigheid van performance val dit weg. Val dit weg. Val dit weg. So jy het regtig deur 'n baie moeilike tyd gegaan. Daar was tye wat ek so nie in beheer van my lyf gevoel het nie dat ek wou net ontsnap van the trapping of being in this body. Dit was die eerste keer regtig in my lewe dat ek kan eerlikwaar sê like suicidal ideation was 'n realiteit vir my en nie omdat snaaks genoeg in die tyd dit was nooit vir my 'n oorlewingskwessie van hoe gaan ek my rent betaal? I had savings to live off of, so die was in my werklikheid die. But the psychological stress of everything that was coming up was die moeiliker ding om mee te deel because it was nie gebonde aan 'n event nie, it was 'n
hele narratief van myself wat moes heroorweeg word. Hmm. Die trauma van die pandemie, ja. Die trauma van die verlede geaktiveer. Ja. Hmm. Ja. Dankie dat jy dit met ons deel. Dit is so 'n persoonlike iets om op die tafel te sit. En ek dink baie mense het hier moeilike goeters gegaan, onder andere huise verloor, moet betaal vir goeters, moet na hulle kinders kyk. En so baie mense in hierdie pandemie, is nie dat hulle werk vir hulself nie, hulle is ook verantwoordelik vir hulle ouers of vir ander familielede. So dit is daai distress. Maar ek is bly ons kan praat oor iets soos depressie of angs of 'n trauma reaksie wat geaktiveer word, want dit is totaal en al verwyder van net soort van oorlewing. Oorlewing gaan oor geld en basiese goeders wat vervul word. Maar daar is iets anders wat gebeur wanneer 'n mens 'n deel van jouself moet afskakel of jy kan dit nie ervaar nie. En ek dink dit is moeilik vir mense. Dit is makliker om te sê ek is gestres omdat my karpaiemente nie betaal is nie. Dis totaal en al 'n ander ding om te sê ek kan nie werk nie en werk is deel van my identiteit of my kreatiwiteit. Dis hoe ek connect met die wêreld. Mm. So dit was dit iets wat vir jou opgekom het. Soos grief, rou, praat nou nie wel trauma. Ek weet nie gewoonlik as ek deur 'n traumatiese ervaring gegaan het, besef ek dit eers na die tyd of my soos my liggaam sê dit vir my as ek weer sien dan wys my liggaam simptome, dis asof my liggaam vir my sê stop. En ek ek het nooit COVID-19 gehad tydens die pandemie, maar my liggaam het ingekonk op verskillende maniere. Mm. Gaan nou nie ingaan in dit nie, maar dit is letterlik my liggaam wat vir my gesê het jy is in skok. Ek het ook vir baie body healing gegaan. Yeah. Waar op 'n stadium met my body healer vir my gegaan, al jou chakras is toe. Bot toe, want my liggaam is in skok. Ja. So, ek dink ook, wat gebeur met 'n persoon as hulle nie weet hulle is besig om deur trauma te gaan nie? What if they don't have the tools to identify this is happening to me? Ek het daarom 'n veilige spasie gehad waar ek 'n sielkundige het, waar ek 'n vriendin het wat vir my sê waar ek dink dis besig om nou met jou te gebeur, yeah. Of waar ek 'n ongelooflike dokter het wat vir my sê dit is hoe jy nou jouself moet kyk. Wat as jy nie dit het nie? Dit maak my baie hartseer en baie bang, want ek het gesien met baie mense het dit gebeur. Mm-hmm. Dat hulle so ingekonk het. En jy steek nie jou hand op nie, want jy weet nie wat besig is om met jou te gebeur nie. As dit kom by rou, dit moet nou verskillende prosesse van rou. Of dis wat die internet sê. Of dis wat hulle sê. Yeah. Nou, jy gaan deur wat as... Wat as ek dit gedoen het? Wat as ek dit... En ek het iemand baie naby aan my verloor. So ek het deur daai rou gegaan, maar ook ek het my werk verloor. En daai identiteit van die hustler, die besig. Dan gaan ek van daai projek na daai projek. Keeping busy, you know. En dit is interessant, jy weet, en dit is nou die... Empath in my bedink aan al ons kunstenaars wat ook deur die rouproses gaan, maar jy weet nie as jy gaan deur die rouproses en jy is kwaad, maar jy weet nie vir wat jy kwaad is nie. Jy is kwaad vir die sisteem, dan is jy barter. Wat as ek miskien 'n ander loopbaan gedoen het? Wat as ek dit, wat sou gebeur het as ek nou op 'n fees gesit het? Wat as, en dan gaan jy deur denial, this is not happening, ons daai fees gaan nou weer oopmaak, daai teater gaan nou weer oopmaak. Jy weet jy en dan is dit die woede en dan weet ek nie wat die stages nog is nie. Soos ons almal dink ek weer eens, ek wil nie almal oor dieselfde kam skeer nie, maar het agtergekom oom hel, ons is besig om te rou en ons is besig deur hierdie fases te gaan of ons is deur besig om trauma te gaan. Like no one prepared us for this. Hmm. En dan wat gebeur is jy kom agter jy het 'n stelsel wat jou nie eens raak sien nie, wat jou kan vang nie. Dan het jy ook die mense, die feeste wat probeer hustle en werksgeleenthede skep en
dank Vader vir hulle. But they also hanging on a thread. Jy weet, so... En ek dink hulle voel ook baie verantwoordelik. Hulle voel verantwoordelik, want hulle moet vir ons werk skep en hulle moet geleenthede bied. En dan denk ek aan studente wat nou drama swat, wat in die afgelope 2 jaar nog nie eens vir 'n live audience geshow het nie. Hulle doen dit alles vir Zoom, so it is a lot. It's quite a lot. Ja, dit is, so want jy praat van 'n verlies wat gedeel word deur die land of deur in die wêreld. Dan is dit spesifiek in jou industrie en dan is dit ook persoonlike verlies. Ek dink die onsekerheid van wanneer dit gaan ophou, dra natuurlik by na die intensiteit van dit alles. Dit is aan die gebeur. Ja. Ek wonder wat het gehelp in die tye sin tyd? Behalwe die sielkundige. Ja, wat ek toe nou ook op die stadium nie meer kon sê nie, want ek kon nie meer die sessies bekostig nie. Which is also true. So you kind of gaan op watse tools het ek nou in my gereedskap kussie. En baie keer wil daai tools nie meer werk nie, so dan weer eens wat het gehelp. Ja, natuurlik het ek vir dae om gemediteer en ge-yoga en ge-journal en ge-essential oils en ge- like nurturing and wellness, yeah. Mindfulness, en daar is 'n plek daarvoor. Maar soos wat ek sê, dit het so geshift. Verskillende hoofstukke, en wat ek vir myself ook gesê het, this is a chapter, this is only a chapter I'm going through, it's not my whole life. So dit, wat ek deurgaan, is net 'n hoofstuk. Dit beteken nie, dit is my hele story nie. Dit is net 'n hoofstuk. Waardeur ek gaan. Ek dink ook verlies het my geleer wat eintlik saak maak. Want die res is fluff. Ek het 'n dak in my kop, het warm water, ek het 'n bord kos op my tafel, ek het my handjie vol vriende, en jy het 'n goeie man en jy weet so, wat kan ek dankbaar voor wees? Want dis al wat my aan die lewe hou, is dat ek dankbaar, en dan die rest is fluff. So daar is 'n fyn lyn wat jy moet gaan, voel ek nou net 'n veer? Of leer hierdie my eintlik oor wat ek voor dankbaar moet wees, and that's what's keeping me alive and going. En wat jy beskryf is mense, mense om jou. Dit is interessant dat beide van julle, wanneer julle praat oor die werk wat julle gedoen het, te doen met julle lywe. Praat 'n bietjie met my daaroor, Danel. Ek het nou vir jou gesê, ek stel baie belang in trauma en die feit dat trauma is 'n... Ja, mens kan praat oor jou trauma, maar dit is meer 'n lyflike ervaring. En so baie van wat ons moet doen is om ons senuweestelsel te bedaar, om asem te haal. Sometimes talk therapy is not really useful in a trauma situation. So miskien kan ons bietjie daaroor praat. Hoe kan meer 'n mens jou lyf? Wat wonderlik is, dink ek, van die tyd waarin ons leef, is hoe bekombaar informasie is. En vir my, vir 'n hele ruk lank al, volg ek materiaal waarmee ek resonate of wat behulpzaam is vir my, verskillende sielkundiges op social media, en die het ook deure vir my beginne oopmaak. Die praattherapie het ek gevind kom tot op 'n punt where it keeps you in your head, en van die punt af is dit waar die bodywork oorvat en die energy healing. So deel van julle opleiding is dat julle baie met julle lywe werk. Ja. Hoe kom dit in? Want dit is interessant dat jy in die pandemie die trauma ervaar. So ek 'n trauma respons is jy so 'n bietjie in 'n fog en jy's harde geleide. Dis iemand PTSD het. Jy skrik vinnig, jou hart klop vinnig, jy het 'n knop op jou maag. Jy
dis nie 'n depressie nie. Mm-mm. Jy is nie maar die angsvlakke en die reaktiwiteit van jou lyf. Ja. Ek dink mense dis wat jy bedoel het, mense weet eers hulle ervaar dit nie, want dit is so weird gevoel. Dis ja. Asof jy 'n spacey is. Soos ja. Of jy op die dak hang en jouself afkyk, maar jy kan dit nie beskryf vir enigiemand nie. Dis my gevoel. It's like a out of body experience, maar jy weet nie dis besig om met jou te gebeur nie. Daar's ook nog iets die hyperreaction. Yes. Soort van die starteling, dis asof jy die hele tyd in fight and flight mode is. Yes. So al die goeders flash deur jou liggaam. Dis yeah. so terrible gevoel. Die triggers is baie vlakker. Ja. Ja. Yeah. Hoe werk julle met dit? Hoe wat sê vir mense wat dit is wat 'n mens moet doen? Kyk, as 'n storieverteller, ek weet nie, dit was nie vir my geleer op skool of universiteit nie, maar sinema is 'n storieverteller, jy neem 'n rol aan of jy vertel 'n storie, en gee nie om of dit ligte vermaak is en of dit regtig donker is nie, maar jy moet leer, sodra jy op die verhoog klim of afklim, moet jy jouself leer om uit dit uit te klim. Because getting back to Sintine, getting back to Lena of Melody. So, dit is a tool wat vir ons geleer het, but this is different. This is a different story, narrative that's given to us. So, daar is nie 'n antwoord nie, want elke persoon het anders die DNA en is verskillend aan mekaar gesit. So, daar is nie een, hier gee ek vir jou 10 stappe, en as jy hierdie 10 stappe voltooi nie, ek kan, dit is ook om hierdie spasie so belangrik is om oopgemaak te word, dat dit, mense het my gedra. Hoekom? Want mense het vir my 'n spasie oopgemaak waar ek net kon wees en vir my raad kon gee, but also just holding the space for me. Dit het my gehelp, maar mense is my taal, dis my love language. I need people, I need energy to grow and sit in and observe en nog gekyk word en net wees. Maar as ek met 'n ander kunstenaar praat, is dit miskien glad nie 'n language to get through nie. So maybe it's figuring out wat dit is wat vir jou gaan help. Yeah. Wat dit is. Wat spesifiek aan jou is. Spesifiek aan jou is, dink ek. Ek stem saam met dit. Vir my was dit om met 'n terapeut in 'n spasie in te beweeg waar she was emotionally regulated en ons kon stelselmatig met die TRE trauma releasing exercises wat sê space over my and where I'm awakening the trauma in my body in 'n veilige spasie en co-regulating met haar om uit die trauma response uit te kom. Want dit is belangrik om uit dit uit te kom. Ja. Ja. Ek kan nie te lank daar aan sit nie. So ek dink, die rede hoekom ek vra oor dit, en jy's reg, dit is baie spesifiek, wat het mens nodig om veilig te voel, en vir jou is dit mense. Maar ek is bly ons praat oor die simptome van wat, hoe lyk dit? Want ek dink, dit lyk anders as wat mense dink. Dis is, wanneer ons baie praat oor hoe lyk depressie, kan depressie ook net irritasie en woede wees. Dit is nie altyd die idee dat 'n mens hartseer is en nie uit jou bed het kan klim. Dit is deel van dit, maar daar's baie spesifieke goeders wat kan gebeur, wat kan aanduiding gee dat jy nie okay is nie. So, wat ek hoor, jy sê, is in tuin, is ek werk ons nou heel dag met mense en hulle stuur heel tyd hulle energie na my toe. So, wat hulle voel ek. En dan, om jouself te omring met positiewe mense of mense wat ten minste net jou kan hou, is so 'n belangrike ding. Want as jy saam met iemand is wat dan jou emosies gaan erger maak of het net amplify, dan is het baie moeilik vir jou om uit dit te kom. Dis dieselfde wat jy praat van jou terapeut. Sy is regulated, wat beteken, al is jy daar, bring sy vir jou af. Ja. En so deel van die goeders wat tog help, is dat mense bewus is dat hulle liggame, jou lyf, geef jou allerhande inligting oor
dat ding in jou kaai is. Nee. En ek dink ons is so geleer om nie te luister na ons lywe nie. Ja. We've been taught to turn off our gut. So deel van het is om net te begin luister na jou lyf. En dan, om praktijke te doen soos om asem te haal, dit kalmeer jou af as jy het vir lang genoeg doen. Maar ook tapping of gaan stap in die natuur. Dat is basiese goeders. Maar ek dink, jy is albei baie reg. Eers moet een mens bewus raak van dat jy nie okay is nie. En ek dink, Sintyn, dit is hoekom het so belangrik is dat ons iemand het. Iemand wat kan agterkom. Sy antwoord my gewoonlik, maar nou het sy my gebloediek vir, dit is nou al 3 dae. Of, ek sien haar gewoonlik in die parkie stap, maar ek het haar nou vir 'n lang tyd nie gesien nie. Of jy is gewoonlik iemand wat nogal kan luister na mense se nonsens wat hulle praat en nou is dit so half ja, nee, antwoorde. So daar is dit 'n deel van om na mekaar te kyk binne in hierdie tye. So, is dit maklik of is dit moeilik om te erken dat 'n mens emosionele distress ervaar op so 'n platform? Persoonlik of dink jy oor die algemeen? Persoonlik en ek dink in die algemeen. Iemand het een keer vir my gesê, want ek het begin angstig word oor ek gaan nou 'n groot artikel doen of 'n voorblad story of 'n ek het angstig daar geraak. En toe sê die persoon vir my, Sintyn, dis normaal om angstig daar te raak, want ek het gedink ek moet die regte antwoord gee of ek moet I'm going to expose so much of myself and while I'm sitting here, it's the same thing going through my head, but ek kan dit verander in iets positief. In die sense of, ek kan my story gebruik, nie gebruik nie, maar ek kan my story op die platform sit en miskien is daar iemand anders wat identifiseer daarmee. Maar as jy mooi daaraan dink, ons as storievertellers, al speel ons verskillende karakters, is besig om 'n speel op te hou vir die ander persoon en te laat dink. En die persone wat hier so langs die straat stap of wat ek al hou, is speel op vir my. Jy hou is speel op vir my. Hierdie hele platform hou is speel. So, ja, daar is, dit is moeilik om vulnerable te wees en te sê ek sukkel. Vir my ook het nou gevra, is dit moeilik om in die publieke oog te wees? Vooral in hierdie tyd. Ek voel goeders het verander. Ek voel die pandemie het goeders verander, soos die menswees het na vore toe gebring. Ja, you're in the public eye and by ons almal is net mense. Ek dink dit het die playfield, die speelvlak, alles op een level gemaak. Almal het hulle leertjies afgeslaan, almal het hulle die gestroopheid daarvan. So ek dink nie ons hoef meer, soos verstaan wat ek nou nog sê, ek kan met my swaard neersit en my helmet afval, want as ek sê, hey, ek sien jou ook, ek sien jou, ek hoor jou, ek kan sien jy struggle. Ek praat nou in cirkels, maar wat ek eintlik probeer sê is, ek op 'n punt nou is van, dis amper vir my sterker om te sê, ja, ek sukkel, ek kan sien waardeur jy gaan. Because that opens up a space for someone else to say, hoorie, ek sukkel. Jy het gesê jy gaan stap in die park om jou kop skoon te maak en na hondjies te gaan kyk. En ek het vandag saam met jou probeer, want dalk werk dit. Dis sulke klein goedjies. Ja, ek dink vulnerability kan baie dinge oopmaak en jy kan dit in 'n positiewe manier beter maak. Weet jy of ek... Jy maak absoluut sin. Ja. Ek wil eintlik vir jou sê dat weerloosheid is die enigste manier hoe ons regtig connect met ander mense. Ja. En dit is wat die pandemie gedoen het. En, maar ek dink in 'n industrie waar the show must go on, né?
Ek dink van nature druk jy jouself in situasies waar jy oorwerk is soms en jy sê ja vir goeders en daar is die ding van Amelda Brand het gesê you can't fix in a performance. Yeah. So daar is tye wat jy natuurlik nie lekker voel nie of wat iets gebeur het in jou lewe, miskien het jy met jou partner 'n fight gehad. Maar jy moet vandag die ding doen. En so daar is 'n kollektiewe ding van ons kan dit wat vir ons moeilik is, op pause sit en aangaan. En dis ook omdat vir my belangrik is dat julle vandag, dat julle twee is en weerloos is. Maar dink julle, een mens kan een verandering bring, dat in so'n industrie, dat mense baie meer sal kan sê, help my. Om gesprekke soos hierdie te voer, is om die beweging te begin. Wat die feeste en die kunste doen is om ons by mekaar te bring. So die isolasie is, ons moet nou koneksies vind op ander maniere digitally, wat ook moeiliker is. Maar om net iets te kan hê wat een mens mee identify op verskillende tye in my lewe, it has helped me. So ek voel, daar is 'n social responsibility in ons industrie om if you do have the courage om openlik te wees met jou vulnerability, that you should do that. Ja, ek sal dit ook aanspoor. Maar mens moet ook verstaan dat daar baie mense is wat sukkel om te praat, om oop te maak, om hulle hand op te steek. Ek het nou die dag toe yoga ek en toe ewe skielik toe ek afbuk, toe staan 'n stem so helder soos daglig wat sê, jy het niks verkeerd gedoen nie. Ja. En ek soos, wow, en ek gaan aan. En toe ek soos, nou, hoekom op aarde het ek nou dit vir myself gesê? En it was a direct conversation. Jy voel die hele tyd, hierdie pandemie, denk ek, het baie kunstenaars dat voel, but what did I do wrong? Hoe kan ek het beter doen? Wat kan ek... En ek dink, daai gevoel van, ek het niks verkeerd gedoen nie, het my laat voel, ja, this is just happening to us. It's happening to me. I didn't do something wrong. Ek dink, daar is baie mense wat voel, wat ek voel, gesprekke wat ek al gehad het, en ek het ook al in 'n gesprek hardop gesê, I feel like a failure. I felt like I did something wrong. En dis baie gevaarlik. Because we didn't do anything wrong. Ons het niks verkeerd gedoen nie. Nie een persoon het iets verkeerd gedoen in hierdie industrie, in die sens of wat die pandemie met ons gebeur het nie. So ek dink as jy ook daai beseffing maak van, ek het niks verkeerd gedoen nie. Kan jy dan daai spasie oopmaak, dink ek ook. En dit is nou net uit my ervaring uit, want dit het 'n baie groot spasie oopgemaak vir my. Ek dink mense voel dit is hulle skuld. Ja. En daar is baie redes vir dit. Ek moet miskien beter beplan het, ek moet meer gespaar het, ek moes... daar is allerhande goed wat mense vir hulle self sê, wat dit erger maak. Maar ek dink, daar is toch maar 'n stigma rondom wanneer dit nie met jou goed gaan nie. En daar is 'n stigma oor depressie en angst, daar is 'n stigma oor dat ek daai spesifieke tipe hulp nodig het. As my been gebreek is, gaan ek dokter toe en sort dit uit. Maar daar is iets wat vir mense dit moeilik maak om te sê... Ek het hulp nodig. Ek het hulp nodig. Maar nie net dat dit gaan sleg met my nie, maar ook, ek sien nou... Linnel is nou op KKNK en sy het nou weer 'n projek en sjoe, sy lyk fantasties en ek kan nie beter opstaan nie. Ek kan nie aan 'n tak in my boom laat groei nie. Hoe spreek ons dit aan? Want ons social media is not a real thing. Dit is nie die werklikheid nie. Dis baie curated. Absoluut. So sê ons vir mekaar, eintlik gaan dit met ons allemaal sleg, met niemand gaan dit rarig... baie goed nie. Ons probeer allemaal net oorleef. Hoe krijg jy daai boodskap uit, Linnel?
is so gevaarlik, vooral in die tyd, om onsself te kampeer met wat ons rondom ons sien. Mm. Want ek dink, as ons, as daar enigszins een saaikie is van die, ek is verantwoordelik vir hoe swaar het met my gaan, mes word so, so makkelijk vastgevang in een spiraal van shame. Dit is so belangrijk. En die emotion of shame is een van die most dense, moeilikste emoties, ook fysisk om deur te werk. Mm-hmm. Shame en toxic shame, die gevoel van mislukking of as ek net iets anders gedoen het of meer soos iemand anders gewees het wat nou lyk asof hulle beter doen en survive, dan sou dinge anders kon wees het. En ek dink vir my hoe ek deur die shame van het gewerk het, and I think that's valuable ook om te dink aan is to own your own narrative. Mm-hmm. That stops the incessant comparison die altijd. Yeah. As jy jou eie narratief kan eien, then you can start tweaking it in om vir jouself uit 'n plek van bemagtiging uit verandering te bring. Mm. You cannot get out of that shame cycle as jy compare in victimhood in verval nie. Ek dink die victimhood en die shame is een van die. Want wat ook gebeur in ons industrie is dat ek baie hoor, ek voel so skaam, ek voel so sleg as ek rondom iemand sit en iemand vra my, het jy werk? En jy gaan, ja, actually gaan het great, ek is gesorteerd tot die einde van die jaar, so ek sal liever nie dit sê nie. En toe sê ek in die gesprek, why would you take that away from you? Why would you take that away from yourself? Of ek kan nie glo hierdie gebeur met my nie hierdie, ten minste van die pandemie, ons mense wat nie eers 'n bord kos of hulle rent kan betaal nie, gaan ek sê, jy het hard gewerk hiervoor, is nie net asof dit in jou skoot geval het nie. Yeah. Jy verdien dit. Die skuld, net die skuld. Die skuld. Van die. Jy weet, terwyl dit nog goed gaan met jou ook, pak jy nog skuld op jouself. En ja, mense hart gaan uit na iemand wat... Survivor's guilt, ne? Die survivor's guilt. Mm. En jy weet, my hart gaan uit na mense wat... jy weet, daar is ook gesprekke van, ja, but it's easier for this person because they have built connections. I'm only starting now. Maar dan moet jy ook teruggaan na die normale waar... Everyone started somewhere. Build your own narrative. Mm-hmm. En dit is baie makkeliker gesê as gedaan as mens in een baie moeilike spasie is. Mm. Maar ek dink, wie is jy? Jy moet weet wie jy is. Geen om of daar 'n pandemie is of nie. Want as jy nie, ja, en jy verander en jy groei, maar jy moet weet wie jy is, wat jou beter gaan laat voel, wat jou drijfkracht is, en ongelukkig is dit harde werk, but while you've got the time to do it, you know. En ek weet, dit is moeilik, dit is baie makkeliker gesê dan as jy uit die plek van angst en depressie al werk. Mm. Maybe kan jy, jy weet, miskien een voorstel gee van as jy uit angst en depressie, hoe makkelijk is dit om die harde werk te begin? Ek denk jy kan in van een plek van angst en depressie en desperaatheid enig iets doen nie. Nie kreatieve werk nie, maar ek denk, it shuts you down, want dit, denk die ding met angst is, hy is soos een vuur wat homself aanblaas. Hoe meer jy angstig is, hoe meer voel jy angstig dat jy gaan angstig voel. So dit is... Krooi in jou bonnetjie. Ja, dit is nie een plek nie. Maar ek dink wat ek hoor by julle is dat jy moet die werk doen in jou lyf in. Jy moet jou omring met mense wat jou kan dra. En ek sou ek stem saam met beide daai goeters, maar ek sou by sê dat as 'n mens in diens is van ander waar jy niks terugkry nie, is dit 'n ongelooflike bemagtigende plek. So as jy jouself omring met mense, as jy kan luister na jou lyf wanneer jy nie jou keuse is. So, ek dink mense wanneer hulle in so 'n situasie is, wanneer hulle nie werk nie, en dit gaan nie met hulle goed nie, is dit vir hulle moeilik om stil te wees, om net te sê, ek gaan die middag afvat, of ek gaan nie op Facebook gaan nie, of ek gaan net 'n bietjie 'n slaapie vat, of ek gaan op praat met mense wat my nog meer oprei. Ek gaan nou
daai niggie van my maak my mal. So ek gaan vir 'n tydjie net nie haar telefoon oproep antwoord nie. Ek dink mense sukkel om dit te doen want hulle voel hulle moet die hele tyd aanwees. Of dit nou is op 'n telefoon, op 'n laptop, op 'n social media beskikbaar wees vir ander mense. En ons sukkel, dit is die pandemie en dit is baie geïsoleerd, maar ons sukkel om alleen te wees. Ons sukkel om vir onsself 'n time out te gee, net om beter te voel. So, ek dink dat is baie goed wat ons kan doen, maar om te luister na jou lyf en te rus wanneer jy moet, om regtig moeite te maak om met mense wat jy voel gesonde grense het, persoonlike grense het, om met hulle tyd te spandeer. En dan om ietsie te doen vir iemand anders. Ja. Theo, jy het die geld nodig om iets vir iemand anders te doen. Ja. Drie goed wat ek ook kan sê, wat ek ook hoor wat jy sê, ek het boundaries begin. Ja. Ek het nooit boundaries gehad, nee. Ek dink dit is ongeskik om boundaries te hê. Baie nou mense dink dit is ongeskik. Nou is die beste ding wat ek ontdek het. Yeah. Ek het besef, fatigue is nie net fisies nie, emotional fatigue. En, skies my taal, maar ek het 'n bullshit meter gekweek, waar ek gaan, this is not on. En soos wat jy sê, iemand het ook vir my eendag gesê, elke oggend as ek opstaan, dink ek aan een ding wat ek kan doen vir iemand. Al is dit 'n boodskap stuur net, hey, jy is bietjie stil, ek loer in. Of, baie geluk met die projek wat jy gekry het, ek is so bly vir jou. Of, 'n koffie gaan aflaai vir 'n vriendin, wat jy weet, 'n moeilike dag het. Want wat dit doen is, dit kweek dadelik attention weg van jouself af en op iets anders. Ja, dit gaan nie miskien vir jou 1 miljoen rand in jou bank bring, maar dit is 'n stap vorentoe. Met die regte mindset. Ja. Dit is. So ek wil vir julle twee sê, ek wil vir julle dankie sê dat julle vandag hier was. Ek dink dit is baie braaf om so weerloos te wees. En ek hoop dat wat hier uitkom, is dat mense baie meer gemaklik is om te sê, psigies gaan dit nie met my goed nie. Nie finansieel of in my verhouding met iemand anders nie, maar met my gaan dit nie goed nie. Ek stem saam met beide van julle, dis amper onmoontlik om vir hulp te vra wanneer jy in 'n diep gat is. Dit is nie. En dis hoekom ons oë op mekaar moet hou, sodat ons dit kan sien. Lenel, baie dankie dat jy die shame ding opgewek. Ek het dit eintlik vir myself geflag, want dit is so 'n ongelooflike belangrike aspek van hoe ons deur die wêreld gaan. Daar's 'n verskil tussen skuldig voel omdat jy regtig iets gedoen het en jy verantwoordelikheid wil vat. Maar dan shame is 'n eksterne ding. Dis jou ervaring van hoe die wêreld jou sien. En dis iets wat ons aktiewelik moet wegstoot van onsself af. Ja. Ja. Ek dink wat ek gehoor het sê is dat dit so maklik vir ons om onsself besig te hou sodat ons nie hoef aandag te gee aan die goeders wat regtig onderliggend is nie. Ja. Distraction is a tool. Yes, of course, it's a coping mechanism. Maar dit is nie altyd dit wat ons die spasie vir onsself gee om te dink oor sekere goeders nie. Ja. Dit is maklik om besig te bly. Dit is baie maklik om besig te bly. En ja, ek wil maar net sê, jy is nie alleen nie. Want baie keer voel dit asof jy so alleen is en niemand verstaan waartoe jy gaan nie, maar jy is nie alleen nie. En al het jy net 'n handjie vol mense, al is dit net een mens. Go to that person, go drink a coffee of tel op die foon, maak daai oproep, want ek beloof dit gaan 'n verskil maak as wat jy net sit en dit nie doen nie. Dit het my gehelp. Is baie meer mense wat bereid is om te help as wat jy dink. Definitief, want hulle is lief vir jou. You are loved. You are loved. En jy moet dit weet. En die ander ding ook is dat this is only a chapter, my darling. This doesn't define your whole life. This isn't your story. It's just a chapter. Ja. Yeah. Ja, so reg. Jy wou sê, jou laaste woorde? Ja, ek wou bylas dat, soos met die natuur, die dood is nooit die einde nie.
is altyd net 'n oorgang na nuwe lewe. En ek dink dat die pandemie gehet het, it was the definitive end of how things used to be. En ons is, as het ware, in 'n geboortekanaal op die oomblik toe the possibilities wat uit dit uit gaan kom. En this gives us perspective, so ons gaan met soveel meer intention, deurdagtigheid, die toekoms skep en nie net passively agteruit sit vir dit nie. Baie dankie. Baie dankie julle twee. Ek hoop mense kyk dit en hulle voel minder eensaam. Ja.